Ek hou van 'n man wat sy man kan staan. Ek hou van 'n arm wat 'n slag kan slaan. Van 'n oog wat nie wyk nie, wat 'n bars kan kyk. 'N Wil wat so sterk soos 'n klipsteen staan. Nee, dis soos ons geleer word, maar dis nie wat die skrif sê nie. En dit is so, dat indien 'n mens kyk om jou, dan is die helde in die samelewing, is hierdie brekers, is hierdie fighters, is hierdie bekleiers. Maar weet jy, dis omdat hulle die helde is van wêreldse mense. En dikwels dink ons kan keuses uitoefen op hierdie aarde sonder die leiding van die Heilige Gees, maar ek sê vir jou, indien 'n mens regtig besef hoe nodig jy die Heilige Gees het, dan weet jy dit wat vir jou voor oë reg lyk is normaalweg nie reg nie. En so gebeur dit dat op 'n stadium was daar 'n persoon, nou moet jy onthou, die hele volk Israel, God se volk, kyk uit na 'n beloofde verlosser. En hulle almal glo, hulle gaan van die Romeinse juk verlos word. Nou staan daar hierdie ou op in die samelewing, en hy is nou presies een van daai ouens, wat nie bang is om te wys wat hy kan doen nie. En so lei hy een na die ander opstand. En doen hulle baie goed en die mense, sy naam loop. En dan op 'n stadium in een van hierdie opstande, almal begin hom volg, word hy gevang. Want jy sien, 'n paar van die Romeine sterf onder sy hande. En hy word aangekla van moord, Lukas 23 vers 19. En dit is die tipe van man, wat 'n mens mos nou graag sal volg, wat wys met sy voorbeeld, dat hy bereid is om te sterf vir volk en vaderland. Hy het dit bewys. En nou kan jy dink, nou is die hele Israëlse hoop, want almal, hierdie ou se naam was al op almal se monde genoem. In die volgende oomblik nou word hy gearresteer. En hulle bid al vir soveel jare vir verlossing van hierdie Romeinse ryk. Maar dit gebeur nie. En nou bid hulle, nou sê hulle, Here, ons weet nou nie wat nie. Maar Barabbas, dit was die man se naam, is gearresteer, hy is in die tronk. En nou bid hulle. Hulle bid vir Barabbas, hulle bid dat God tog asseblief hulle moet verlos van hierdie Romeinse juk. En nou gebeur hier 'n wonderwerk. Hulle gebede word verhoor, want jy sien, nou is daar 'n ou wat ook gearresteer word. Hierdie man sê hy is nie van hier nie. Hy is gestuur. Klink of hy van 'n ander planeet afkom. Planeet Hemel. Hy is nie van hier af nie. Hy is van 'n ander plek af. Hierdie man, hulle beskuldig hom daarvan, dink as daar in Johannes 8, daar vers 48, beskuldig hulle hom daarvan dat sy pa 'n Samaritaan was. Met ander woorde, wat hulle impliseer is dat Maria egbreuk gepleeg het. Dat Maria nie, dit was nie 'n bonatuurlike konsepsie nie, want almal weet Josef was nie betrokke gewees nie. So reken hulle, dit moes 'n Samaritaan gewees het wat Jesus verwek het. So nou staan hierdie persoon hierso, hulle sê hy is 'n Samaritaan, hy self sê nee, hy is van 'n ander plek af. Barabbas sê, mense, volg my voorbeeld. Ek is bereid om met my lewe te wys dat ek bereid is om te sterf vir volk en vaderland. Weet jy wat sê Jesus? Hy sê, as hierdie ouens vir jou vra om hulle toerusting, hulle oorlogstoerusting te dra vir 'n kilometer, doen dit vir 2 kilometer. Daai tyd was dit myle gewees. As hulle dit vra vir 1 myl, doen dit vir 2 myl.
jy sien. En dan sê hy verder, hy sê, as hulle jou dan slaan, sal jou slaan op die linkerwang, draai ook die ander wang, moet nie veg nie. Nou vraag ek jou, met trane in my navy blauwe oë, wie sou jy gekies het? Hierdie ou wat maar net oorgee, wat nie eens een stand wil maak nie, of Barabbas, wat getoon het, hy is bereid om te veg vir volk en vaderland. Ek sê vir jou, ons het Godse gees so nodig in ons dagelikse keuses, want dikwels, uit die natuurlike, lyk dit vir ons na die regte keuse, want dan is dit absoluut juis die verkeerde keuse. Het is makkelijk om vir ons te sê, ons sou nog steeds vir Jesus gekies het. Ek dink nie jy sou nie. En ek seën jou in Jesus se kosbare en se wonderlike naam.